Baie welkom hier in Witbank gemeente, 4 September 2016. Ek wil toch uit die diepkant van my hart vanmorgen net vir u kom sê baie dankie vir 'n wonderlike voorreg om by manne en vroue te wees en jong mense te wees aan wie Vader geraak het. Ek het al baie gewonder in my eie lewe, hoe sou dit gevoel het as ek net my wang op die paal kon lê waar sy kop gehang het. Hoe sou dit vir my gewees het as ek met my knieën kon kruip op die pad toe hy die paal gesleep het tot bo? En daarom is julle vir my so kosbaar, vir my as mens, omdat ek in my hart weet dat elk enetjie wat hier sit, sit hier omdat sy majesteit aan hulle geraak het. Want as hy nie aan jou geraak het nie, sou jy nie hier gewees het nie. Wat 'n besondere voorreg. En daarom is ons tema van môre so kosbaar, so intens. Miskien so 'n bietjie af van die gewone. En daarom noem ons hom van môre suiwer olyfolie. En opdat ek kan verstaan, moet ons eers 'n bietjie agtergrond gee. Die kandelaar wat in die tabernakel gestaan het of in die tent van samekoms het gebrand met suiwer olyfolie. Een baie besondere oefening. En Levitikus 24 vers 2 is 'n opdrag wat sy majesteit gee aangaande hierdie kandelaar. Gee bevel aan die kinders van Israel. Met ander woorde, niemand het gevra dat as jy jou weg oop sien, bring 'n bietjie olietjie saam, as dit nie te veel moeite is nie. Dit staan nie so geskrywe nie. Dit staan geskrywe, gee bevel aan die kinders van Israel dat hulle vir jou suiwer uitgestampte olyfolie vir die kandelaar moet bring. Waarom? Om gedurig deur 'n brandende lamp te hê. Hy is nooit ooit dood gegaan nie. Tot by Golgotha. Toe sy majesteit sê, aan u gee ek my gees oor. Toe gaan hy dood. En die oorvertelling wil hê, dat hulle het male sonder tel probeer, om hom weer aan die brand te kry. Hy wou net nooit weer brand nie. En ons gaan met mekaar hier oor praat. Hierdie kandelaar moes van suiwer olyfolie voorsien word, sodat hy dag en nag, jaar in en jaar uit, geslagte wat gebore is en oud geword het en uitgegaan het, vir die geslagte wat kom, moes hy bly brand. Hy moes nooit ophou brand voor die aangesig van Vader nie. En die wat hom gemaak brand het, was die volk wat sonder vermoeienis en sonder om 'n verskoning te maak, suiwer uitgestampte olyfolie aangedra het, sodat hierdie kandelaar nooit ooit sonder olie sou wees nie. En 'n mens wonder in die lewe waarin jy lewe, of daar ooit weer so 'n passie gebore gaan word, soos hierdie. En dan sien dat in die plek van hierdie kandelaar moes Yeshua
die ewige olie word. Want die volk het opgehou daarmee. Die fariseërs het dit oorgeneem. Miskien het hulle dit by die kinders van die ooste aangekoop om die kandelaar te maak brand. Maar die volk het opgehou. Hulle het so diep opgehou dat iemand anders dit aan die brand moes. Hulle kandelaar was aan het branden gehou deur iemand anders. En jy weet, geliefdes, op daardie tydstip het die volk een aardigheid oorgekom. Sy was onder die Romeinse bedeling. En ek wil net vir u vra dat u net vir 'n oomblik sal stil sit en mooi dink wat het hier gebeur. Hier kom Messia om die volk wat opgehou het om suiwer uitgestampte olyfolie aan te dra, te verlos van hulle sondes. Hulle kla hulle losser aan. Die Romeinse reg wat ons tot vandag toe nog gebruik, vind hom totaal onskuldig. En teen die vryspreek van Pilatus in, skree hulle kruisig hom. Nou ek vra net vandag vir u, hoe is dit moontlik dat die Romeinse ryk spreek hom vry en sy eie volk vind hom skuldig, terwyl hulle nagelaat het om suiwer uitgestampte olyfolie aan te dra? Wat wil ons vir mekaar sê volgend? Messia moes hierdie kandelaar vervang, want hy hou die sewe sterre en die sewe geeste is syne. Hy vervang die kandelaar, sodat jy en ek nie 'n kandelaar het wat ooit sal uitgedoof kan word. Maar te min dink ons aan hierdie massiewe moment wat by Golgotha gebeur het. Openbaring 3:1 vertel vir ons so mooi. Hy praat met die gemeente van Sardes. Dit sê hy wat die sewe geeste van Elohim en die sewe sterre het. Jy moet hoor, dis die kandelaar van wie hier gepraat word. Die ewige lig. Hoor wat sê hy. Dit sê hy. Hy bevestig dat hy is die sewe geeste. Hy is die sewe sterre. Matteus 26 vertel vir ons so mooi. Hy maak dit vir ons so kosbaar vas. Toe kom Messia met hulle in 'n plek met die naam van Getsemane. Nou moet jy fyn luister. Hy kom in 'n plek met die naam van Getsemane. In Aramees beteken dit olyfpars. Jy moet fyn luister. Waar het hy bloed gesweet? By Getsemane. Toe word hy self die suiwer uitgestampte olyfolie wat nooit uitgedoof kan word. Maar hy sê vir sy disippels, sit hier onderwyl ek daar gaan bid. En het dit dikwels in die skrifte gelees, en tog het dit by ons verby gegaan. Sit hier, ek wil daar gaan bid. Dan moet jy gaan kyk na die tipe. Dit is Abraham wat vir die diensknegte ook so sê, sit hier terwyl ek in die seun gaan offer. Presies selfde woorde. Dis 'n tipe, dis 'n volmaakte moment. Genesis 22:5. Luister mooi wat sê hy. Bly julle hier met die esel
Nou klink dit vir my, daar was net een. Wat op die esel was die brandgoed en so meer. Is dit reg? Ja. Dit was die pakdier gewees. Maar hoor nou hier, bly hier met die esel. So die esel het nie saam gegaan nie. Ach, ek moet asseblief by my bly. Ja, ja, ja. Ek wil vir jy een mooi dingetjie uitwys van môre. Ek en die seun wil daarheen gaan om te aanbid en dan na julle terugkom. Nou hoor mooi. Jy kan jy sien hoe die ou bedeling een voorloper was van die nieuwe bedeling. Wie van ons het ooit raak gelees dat Isaac is een type van Messia en Abraham is een type van die Elohim? En hier is precies die ding wat afspeel in Getsemane. Hy sê vir sy diensknegte, sit hier, ek gaan daar offer. Ek gaan daar bid. En jy kan sien, 'n esel was onrein. Was 'n onrein dier. So hy kan nie saam gaan offer. So die esel moet bly. Maar, dit is een wet. Daar is een lam nodig om die esel rein te kry. Exodus 13 vers 13, maar elke eersteling van een esel moet jy met een lam loskoop. En as jy dit nie loskoop nie, moet jy sy nek breek. Maar al die eersgeborenes van mense onder jou seuns moet jy loskoop. Met wat? Met wat? Met 'n lam. Maar nou begin ons verstaan wat het Messia gaan maak by Getsemane. Want hy is die lam. En ons het so onrein geword soos 'n esel. Wat betreffende die wet dat jou nek gebreek moet word. Tensy daar lam is. En toe het ons een lam. Maar hoe voel ons oor hierdie lam? Hoe diep is ons aanbidding? Hoe diep is ek in beroering oor hierdie geweldige oefening? En ons lees sommer net, die disciples het toe sommer aan die slaap geraak ook. Job 11 vers 12 sê, so kan 'n domme verstand verkry en 'n jong wilde esel as mens gebore word. 'N jong wilde esel as mens gebore word. Wat sê die wet? As hy nie 'n lam het nie, moet sy nek gebreek word. Maar kan nie verstaan waarom hy so kosbaar is. Dat in spuite van al die verskriklike neerslagtigheid en hierdie moedeloosheid en al die verkeerde dinge wat bedink en gedoen en gesê is, is jou nek nie gebreek nie. Hoekom? Destijds was daar 'n lam waarmee jy losgekoop is sodat jou nek nie gebreek sal word nie. En ons moet nou hier langs die pad vir mekaar sê, dit klink na 'n grove besigheid, maar natuurlik is dit grof. Want hoe het ons sy majesteit gehanteer? Hoe het u en ek om hanteer van hy die eerste keer aan ons geraak het tot vanmôre toe? Hoe groot was my innigheid? Hoe groot was my oorgawe? Hoe groot was my passie? Want my naam kon net sowel uit die boek van die lewe weggeneem gewees het met al die gemors en al die lastering wat ek aangevang het van daardie dag af tot nou toe. Hosea 8 vers 9 praat van Efraim. 'N wilde esel wat eiesinnig rondloop is Efraim. Maar jy moet toch onthou, Messia twee manne daar met hom saam geneem.
Hy het Petrus en die twee seuns van Zebedeus, Jakobus en Johannes, met hom saamgeneem. Daar waar hy gaan bid het. En toe sê hy vir hulle, hierdie drie kostbares, hierdie drie wat hy op die berg van heerlikheid gevat het, hierdie drie aan wie hy gewys het, hoe gaan het na die sesde dag lyk, hoe gaan die heerlikheid lyk, in die teenwoordigheid van Moses en Elia, hy vat hulle, hy wys hulle binnen in hierdie goddelike dimensie, al die heerlikhede wat daar, hy vat hierdie drie, wat hierdie heerlikheid gesmaak het, saam, hy los die rest, hy vat hierdie drie saam, hy vat hulle eentjie, sê nou maar halfpad na Getsemane toe, en dan sê hy, sit hier, hy sê, my siel is diep bedroef tot die dood toe, bly hier en waak saam met my. Waarachtig, wanneer hy terugkom in daar die toestand, dan die drie wat hy met die hand uitgesoek het om die heerlikheid te smaak, vas aan die slaap, hy moet hulle wakker maak. En so is het in ons elke dag lewe ook. Daar moet kort iemand wees wat sê, word wakker, hier kom die meester, word wakker, hier kom die meester, hou op met dit, hou op met dat, hoekom wil jy so vloek, hoekom wil jy so syp, hoekom wil jy hierdie goed doen, word wakker, die meester is hier. Dit het nie verander nie, dit is nou 2000 jaar later, en die toestand is 'n kroniese ritueel, wat nie ophou nie. Moet ons nou sleg voel daar oor. Dit moet baie meer as dit wees, ons moet klere skeer, want wanneer gaan een kostbare gemeente soos hierdie binne in die vouwe van reinheid inwandel? Wanneer? In die oog van Yeshua, wat die manifestatie van die Elohim is, moes het vir hom wat in die vlees was, een verskrikking gewees het, om al die sondes van Adam af, tot daar, te aanskou. Daar is nie boeke op hierdie aarde, wat hierdie verskrikkelijkhede kan bevat nie. Van Adam af, tot hier. Hy dink nie daaroor nie. Hy staan vir 'n moment en hy kyk na hierdie liefling van sy hart wat hy vir hom geskep het, uitverkies het, afgesonder het, sy naam oor hom uitgeroep het, en hy staan en kyk na sy geskiedenis terug en dis rrrr. En dan moet hy vir dit gaan loop surf. Dis 'n bloedige scenario. Misschien is dit 'n onmoontlikheid om dit weg te was. Maar hoe gaan jy al hierdie geslagte wat vir my is, skoon kry, dat hulle weer waardig kan wees, weer kan wees waarvoor hulle bedoel was, geliefdes. Ons is so maklik met die tong. Hy dink onwillekeurig aan hoeveel bulle, skape, ramme, bokke, is geslaag. In die achterplaas van die tempel, was een gebulk en een geblaar van offersdiere. Daar het een rivier van bloed geloop. En hulle het hier die bene en die hare op die altare gebrand voor sy aangezig. En hy dink aan al sy diere, wat geslaag is, terwille van een Adam, wat nie in plek is nie. Probeer hulle met diere bloed en diere vleis en been en hare hierdie verskrikking van Adam bedek. Hy dink daaraan en al daar die bloed en al daar die offerdiere het Adam nie 1 millimeter nader aan die heerlikheid gebring nie. Hy moes die ewige koninkryk verlaat. Hy moes word soos diegene wat voor sy aangezig gesondig het. Hy moes so word. Hy moes gewoon sterf, geslaan, gevloek, geskop.
gelaster word. Zodat al hierdie sondes bedek kan word. En steeds hou ons aan. Steeds is het om hom te aanbid te veel moeite. Messia weet dat die onskuldige bloed van offerdiere nie die werk van die Satan kan uitwis nie. Hy weet het. Hy weet het. En hy sien homself op pad na Moria toe. Daar word vertel, die plekje op Golgotha waar die paal gestaan het, is die plek waar Abraham die altaar gebouw het vir Isaac. Precies diezelfde plek. En je weet, hy vra nie soos Isaac destijds. Isaac vra vir Abraham, my vader, hier is jou. En hier is die vier. Maar waar is die lam? Ek weet nie of hy gefrons het nie. Ek weet nie wat in sy vaderhart gebeur het nie. Maar hy sê hierdie wonderlike woorde. My seun, die Elohim sal self vir hom een lam voorsien. En hy het. Amen. Hy het. Maar hoe voel ons vanmorgen? Hoe voel ons ouer mense? Hoe voel ons middeljarige mense vanmorgen? Hoe voel ons jong mense vanmorgen oor hierdie oefening? Hoe voel ons ouder? Hy sien homself oorgegee aan die uitverkore geslag. En die mens sou dink dat hulle so omklee soos 'n koning en 'n kroon op sy kop sit. 'N mens sou so dink. En dan sien ons, dis nie wat hulle doen nie. Hulle is hysteries onder die drywing van die Satan. Slaan dood, kruisig. Maak tot niet. Onskuldig. Hy sien die paal en die penne. En dan sien hy die ontzaglike doringkroon en die spies. En hy weet, dis net hy wat het kan maak. Net hy. En Jesaja 53 vers 10, as jy daarna wil kyk. Jesaja 53 vers 10. Maar dit het sy majesteit behaag om hom te verbrysel. Hy het hom krank gemaak. As sy siel een skuldoffer aangebied het, sal hy 'n nakroes sien. Hy sal die dae verleng en die welbehaag van sy majesteit sal deur sy hand voorspoedig wees. Hoor u nie wat staan in hierdie 10de versie geskryf nie. In hierdie omstandigheid is dit die seun van Elohim wat hom beroep op die nabyheid van die Petrus, die Petra, die Klippie, die Sefas. Hy beroep hom daarop. Hy beroep hom op die Jakobus, wat volk beteken, Jakobus. Hy beroep hom op Johannes, wat beteken goddelike ingryping. Hy beroep hom op hierdie drie getuies. En dan sê hy, my siel is diep bedroef. Hoe kostbaar naby moes hierdie drie manne gewees het, dat die Elohim in die vlees, hulle in die oe kyk en sê, manne, my siel is bedroef tot die dood. Nie oor Golgotha nie, oor 'n volk, oor sy nageslag, is sy siel bedroef tot die dood toe. En in die tyd waarin ek hier rondloop, sien ek dat die wat aangeraak is deur die Elohim, onder mekaar toes en mekaar laster, sleg sê en afmaak. Daar gaan nie weer 'n lam wees hiervoor nie.
Daar gaan nie meer een lam wees nie. Dis merkwaardig om daarop te let, dat die 6000 jaar sal verby gaan. En dan gaan die Sabbat aanbreek. En dan lees ek in die boek, wie nie in die Sabbat sal ingaan nie. Die lasteraars, die leenaars, die ongehoorsames, die honde, hulle sal buite wees. Daarom word aan Petrus gesê, Petrus, aan jou gee die sleutels van die hemele. Geliefdes, asseblief, ons lees dit. Dit is 'n sinnetjie wat ons lees ergens in 'n boek. En dit staan in die evangelie van Matteus opgeteken in die 16e vers. Hy sê, Petrus, hoor hoe kosbaar is dit. Ek gee aan jou die sleutels van die hemele. Ek verstaan dit nie. Dit is verskriklik traumaties en tragies as ons lees dat terwyl hy dit vir hulle gesê het, hulle nog steeds nie saam met hom kan waak nie, hulle loop slaap. Wat is die sleutels van die koninkryk? Jy sit vanmôre, jy daaraan geproe, jy dit gesmaak, jy hoor dit in jy oor, jy ervaar die sleutels in die binnenkant van jou hart, jy is klaar aan die voorkop gemerk, dat die Elohim aan jou geraak het. Waar is die ywer? Waar is hierdie goddelike ywer? Waar is hierdie passie? Daar word ure en dae lang gepraat oor 'n bedeling wat u kapot is, wat met die Elohim niks te maak het nie. Hoekom dreen dit nie vanmôre van 'n volk wat in dankbaarheid is nie? Hoekom? Ja, maar hulle wil nie na my luister nie. Dis reg. Spreuke 20 vers 13. Moe nie die slaap lief hee, so dat jy arm word nie. Moe nie die slaap lief hee, dat jy arm word nie. Misschien klink het 'n bietjie uitdagend, en misschien sal iemand skurf voel daar, hoor maar reg. Dis oor ons salige geslapery, dat ons so geestelik verarm. Oor niks anders nie. Waar is die aktiwiteite? Waar is die broers wat vir die susters bid en die susters wat vir die susters bid? Waar is die kinders wat vir die ouers bid? En andersom, waar is hierdie aktiwiteit? Dis 'n aktiwiteit van die gees van die Elohim in aksie. Dis 'n organisme, dis 'n lewende liggaam, gelaai met die krag uit die hoogte. Waar is dit? So was julle dan nie eens in staat om die 1 uur met my te waak nie. Hy vat hulle deur op die berg van die heerlikheid, waarachtig. Hulle kan nie eens 1 uur saam met hom waak nie. Hoekom is dit in die boek opgeteken? Om te kan waak moet jy 'n held wees. Om te kan waak moet jy 'n heldin wees. Jy hoor nie wat ek sê nie. Jy moet 'n held wees. Jy moet 'n heldin wees om te kan waak. Nou kan jy vanmôre uitklim en sê, maar ek is nie held nie. Maar jy is een held, omdat sy majesteit aan jou geraak het. Jy is een heldin, omdat sy majesteit aan jou geraak het. Want hy stel jou op teen die hele wêreld. Hy stel jou op teen die magte van die duisternis. Maar natuurlik is jy een held en een heldin. Maar hoekom leef jy nie so nie? Hoekom praat jy nie so nie? Hoekom doen jy nie so nie? Hy het jou waarde genoeg geag daarvoor, of wat? Of wat? Jy is die een wat in die klimaks van die eeuwe leef. Jy hoor nie wat ek sê nie. Jy is die seuns en die dogters van die Elohim wat in die klimaks van die eeuwe leef. Hy het jou tot hier gebring. Weet jy waarom? Omdat jy so spesiaal is. Sy siel is in beroering oor jou.
Voel jy so oor jouself? En dis die vraag wat hier gevra word. Ons moet kyk na 'n baie spesiale oomblik. En ek wil dit net gou aan die voorhou, miskien het jy my dit al gehoor sê, maar in 2 Samuel in die 23ste hoofstukkie, rondom verse 16 en 17, is 'n gebeurtenis wat aangeteken word. En toe die drie helde, hoor nou mooi wat ek vanmorgen vir u sê, toe die drie helde deur die laar van die Filistyne gebreek en water geskep uit die put van Bethlehem wat by die poort was, en dit gedra en na Dawid gebring, maar hy wou dit nie drink nie. Weet jy wat sê hy, is jy manne? Ek is lus om te drink van die water, van die Bethlehem put. En wat doen die drie helde? Hulle breek deur die linies. Hulle gaan skep daai water en hulle bring dit vir hulle koning. Daar's geen groter liefde as dit nie. Geen! En dan bind hy, wanneer hulle die water by hom bring, dan gooi dit op die grond uit. En dan sê hy, dis ver van my, u majesteit, dat ek dit sou doen, sou ek die bloed drink van die manne wat met lewensgevaar gegaan het. Sal ek. Skielik besef koning Dawid, hy is so 'n liefde, nie is waardig nie. Maar wat gebeur? Wat gebeur? Ek wil graag hierdie verhaal afrond deur vir u te sê, hierdie drie was 'n toonbeeld van 'n onbevlekte liefde. Hierdie drie helde, hulle het koning Dawid lief gehad met 'n onbeskryflike passie. En hulle het geweet dat die Filistyne by die put waak. Hulle het dit geweet. En ons lees nie die detail in die skrifte nie, maar ek sê vandag vir u, hulle het 'n pad oopgeslaan tot by die put, die water geskep en 'n pad terug oopgeslaan tot by koning Dawid. As ek na my eie lewe kyk, dan voel ek so skaam vanmôre. Daar's soveel tyd wat verlore gaan. Aanbiddingstyd, lofprysingstyd, aanraaktyd. Ons veg nie deur die linies nie. Om een of ander rede het ons slap geword, terwyl hy ons die hoogste geag het bo al die nasies. Wat vra ek vanmôre vir u? Wanneer ons saamkom, dan verander ons dit vandag nie. Hy is mos die moeite werd, is hy nie? Maar, hoekom kom nie maar saam nie? Dan begin ons vandag nie. Om 'n toonbeeld te wees, dat ons hom vlekkeloos lief het en aanbid. Hoekom? Jy sal onthou, dat dit die koning was, wat die dag by Golgotha ook gesê het, ek is dors, jy dit maar net vergeet. Onthou jy die boek sê, hy daar aan die paal gehang te sê, ek is dors, net soos koning Dawid, ek dors na die Bethlehem water. Toe hang hy aan die paal, hy sê dieselfde, ek is dors. Weet jy wat doen hulle? Hulle breek nie deur die linies nie. Niemand is so sama in die Lensie land, wat homself in die middel van die Filistyne opgestel het, en hulle verslaan het nie. Isboset wat 800 man doodgeslaan het terwille van koning Dawid. En toe kom hierdie hele herhaling van die geskiedenis by die hoofskedel aan by Golgotha. En weet jy wat doen hulle daar? Toe is daar nie helde nie. Net 'n volk wat hom aankla.
nie een held nie. Nie een nie. En toe hy sy dors, toe gee hulle vir hom wat? Kan nie onthou? Kan nie onthou? Hulle het vir hom asyn met gal gemeng en het vir hom gegee om te drink. Ek wil hier nie emotioneel opwek nie. Ek wil net vir u sê, u spesiaal, want as een Elohim so een pad moes loop, so dat jy vanmorgen in die snik van die eeuw kan kom sit, en die voorrechte kan geniet, om sy naam te noem, en die heerlijkheid oor jou te laat spoel, verseker is dit toch vir jou iets waard. Dit is toch waard. Hy het dit ook nie gedrink nie. Hy het nie die gal in die asyn gedrink nie. Hy maak soos koning David. Hy drink dit nie. Hy sê, in die hand gee ek my gees oor. Hy sê my geliefdes, ons is by een baie speciale oomblik in die geskiedenis. En die nacht hier buiten is swanger van onheil. Maar terwyl hierdie onheil swanger is hier buiten, roep hy 'n bondeltjie by mekaar, dan breek hy vir hulle die brood. En hoe voel ons daaroor? Hy sê, as julle die waarde drink wat ek julle sal gee, sal julle tot in ewigheid nie dors word nie. Hy sê, ek gaan dit nie op die grond uitgooi. Ek gaan dit vir jou gee om te drink. Maar jy sal nooit weer dors word nie. Jy sal nooit weer dors na geregtigheid nie. Jy sal nooit weer dors na liefde nie. Jy sal nooit weer dors na lankmoedigheid en geregtigheid nie. Nooit weer nie. En koning David, hy sê, die majesteit, drink u maar die bloedwater van Bethlehem, en dan gooi dit op die grond uit. Bethlehem is een Afrikaanse, of een gemakkelijke fonetische vertaling, maar die Bethlehem in Hebreeuws beteken die huis van brood. Dit is waar Messia gebore is. Hy is die brood. Waar word hy gebore? In die huis van brood. Nie in een stal nie. Kreet het jou kop uit. Kan jy sien hoe kostbaar belangrik, dit is die profetiese handeling van koning David daar die dag, so later deur die profeet Jesaja bevestig. Weet jy wat beteken Jesaja? Ja, verhef. So bevestig word Jesaja 44 vers 3. Onthou jy waar koning David het uitgegooi? Op die grond. Onthou jy dat Messia het nie die water gedrink nie, nie die asyn gedrink nie. Hy het sy gees oorgegee. Onthou jy dit? Ja. Nou hoor hoe mooi herhaal die oefening op. Hy sê, want ek sal water giet op die dorsland. En strome op die droë grond. Ek sal my gees op jou kroos giet en my seën op jou nakomelinge. En wat 'n wonderlike voorreg om vanmôre hier te kan staan en te kyk dat hierdie profesie is magtig in vervulling. Dit het waar geword. Daar was groot kragmetings in daag die tyd. Onthou jy die dag by die graf van Lazarus? Onthou jy? Onthou jy hoe groot, met wat er groot stem het hy geroep? Nee, ons was nie daar nie. Maar wanneer hy roep, dan het die duisternis en die dood tegelijkertijd
agteruit gewyk by die aanhoor van hierdie stem. Jy weet, geliefdes, dis die macht en die dood. En toch is daar een waar oor die wereld al vir millennia lang oor praat. Net een. Hoe dit verkeerd ook al mag wees in die oude boeken en op die papieren wat hulle geskryf het hierdie tyd in. Hulle skryf oor die grootste kragmeting van alle tyd. Die dag by Golgotha. Daar was geen groter een as dit nie. Ek hoef nie vir u vraag, hoe dink u, wie daar gewen nie? Nou waarom dink jy, jy's 'n verloorder? Waarom dink jy, jy's 'n ongeluk? Waarom dink jy, jy mag nie deel hê aan hierdie heerlikheid nie? Waarom dink jy so? Was dit nie vir jou goed genoeg nie? Of wat? Hy was alleen daar die dag. Sy helde was nie daar nie. Sy helde het nie bloed gesweet by Golgotha nie. Later het sy helde teruggesluip en op 'n afstand gekyk hoe dit met hom gebeur. Hy roep uit, Messia. As my volgelinge hier was, sou ek nie aan die paal gewees het nie. En aan sy hande is sy wysvinger. En tienduisende van engelemagte wag. Hulle kyk na die wysvinger. As hy net sy vinger geroer het, het hulle die plek uitgewis. Maar hy los dit, man. Hy sterf, hy blaas sy asem uit, sodat hierdie geslag in die snik van die eeuw hier kan sit en sê, ons is die gemeente van daardie een wat die dag by Golgotha geoorwin het. Liefdes, kan ons nie maar ophou om vlak te wees. Dit is hy wat hier die linies van die Satan gebreek het en vir jou die Bethlehem brood kom breek het. Vir jou. Weet jy, dit is een verbond wat nooit weer gebreek kan word. Dit is eenmaal gedoen, dit is finaal gedoen. Daar is een gomer vol manna daarin, waar? Binnen in die ark van die verbond. Daar is een gomer, een maat. Daar is koring daarin, daar is manna daarin, manna, binnen na die gomer. En dit sit voor die aangezicht van die Elohim, om dit vir julle geslagte te bewaar. Hy is die gomer vol manna. Hy is die ark. Hy is die Elohim. Wat verdien hy? Wat verdien hy? Filippense 3 vers 20. Want ons burgerskap is in die hemele. Weet jy waar is dit? Anna kan die voorhangsel. Weet jy hoekom? Want die voorhangsel is geskeur. So ons burgerskap is waar? Alle kan die voorhangsel. Nie diskant nie. Maar hy self het selfs vir ons die voorhangsel oopgeskeur. Dat ons moeiteloos deur kan loop en in die burgerskap opgaan van sy koninkryk. En dan vraag ons nog maar vir mekaar, wat verwag jy nog van die Elohim? Wat verwag jy nog? Ek praat vandag met jou as die eerstelinge van jou tyd. En die eerstelinge van die oes is 'n tiende volgens die wet wat aan die Elohim behoort. En jy sit vandag hier
en u is die eerstelinge van die tyd. En u weet nie eers, u is 'n heilige offer vir sy majesteit nie. En hoe gedra ons onsself? Hoe? Ons moet openbaringskennis kry. Ons moet bid dat die Gees vir ons die logos rema en met hierdie woord lewend maak. Die skille moet afval. Die verborgenheid moet geopenbaar word. Die heerlikhede wat weggelê is, moet die krag in jou gees word. Dit is tog wat hy vir ons in Matteus 4 vers 4 geproklameer het. Hy sê die mens sal nie van brood alleen leef nie, maar van elke woord wat uit my mond uitgegaan het. Amen. U sien, geliefde, daar is twee vennote, en daarmee maak ek klaar, daar is twee vennote van die Satan, wat baie suksesvol in ons lewens is. Hierdie twee vennote is rarig twee kragtige helde van die Satan. Mag ek vanmôre hulle name vir julle gee, hierdie twee vennote? Mag ek? Hoogmoed en verwaandheid. Hoogmoed en verwaandheid steel die woorde waarvan ons moet leef. Ek stel voor dat as jy hom by my sien, en dat jy my sal omhardloop, ek eis dit van jy, want ek moet my broeder, jy moet my broeder se hoeder wees. Ons moet mekaar oppas, dat ons nie slaap nie, dat ons nie gevang word deur die vennote van die Satan nie, want dit is hoogmoed en verwaandheid wat maak dat ons nie kan doen wat ons moet doen nie. 2 Korintiërs 3 verse 5 en 6. Nie dat ons uit onsself bekwaam is, sê Paulus, om iets as uit onsself te bedink nie, maar ons bekwaamheid is uit Elohim. Ons bekwaamheid is uit Elohim. Wat ons ook bekwaam gemaak het as dienaars van 'n hernieuwde testament. Daar staan geskrywe nuwe, daar is nie 'n nuwe testament nie. Dis die testament wat bekragtig is, waarvan hier gepraat word. Nie van die letter nie, maar van die gees. Want die letter maak dood. Maar die gees maak lewe. Kan ek jou huis te stuur vandag? Net met hierdie een ou teksversie. Hierdie enetjie. Efesiërs 5:14. Hy sal daar op die bord wees. En ek wil vra dat jy baie eerlik vanmôre met jouself sal wees. Diep. Diep eerlik. Daarom sê hy, ontwaak jy wat slaap en staan op uit die dode en die gesalfde Messia sal oor jou skyn.